Okay, so vandag, dit was nie my intensie om aan te gaan met hierdie nie. Daar's Fransjak was verskriklik negatief. Maar wanneer het ek jou gebel, Vrydag of Saterdag? Vrydag. Het ek gesit in die kombuis en toe is dit net asof iets vir my sê, julle moet maar voortgaan, nou is die tyd om te stop nie. Ek dink wat hier aangaan, sal ons almal saamstem, is nie 'n goeie ding nie. En dit is nogals bietjie net die ding op silent sit, anders gaan hy my irriteer. En dit is eintlik maar 'n bietjie 'n moeilike onderwerp. En toe het ek gesê, okay, shop, ons sal vandag aangaan. Maar oor wat? En die gedeelte wat ek gekry het is Matteus 12. En dit is bietjie reguit en op die man af en dit gaan dalk vir mense voel ek val hulle aan, maar ek beloof dit is nie my intensie nie. Dit is vir my ook nie baie maklik om te praat oor wat in Markus 12 aangaan nie, maar dit is iets wat baie goed in ons huidige situasie, Matteus 12. En dit is iets wat in ons huidige situasie aan die gebeur is. Daar is 'n gedeelte uit Jesaja ook, ek sal vir julle sê as ek daar kom, wat ook half en half in mekaar smelt. So, dit is waarmee ons werk vandag. En dan nou, dies wat nou al, wat hier was en wat die video gekyk het, sal onthou die blommetjie wat ek daar by die kruis se voet gesit het. En dit lyk nog bittergoed, so iemand het nie sy deel gedoen nie. Iemand het nie vir die Here sy goed 100% gegee en dit daar gelos nie. Hulle het hulle bekommernisse, hulle stres, kwaadgevoelens, alles gegee maar teruggevat. En dis nie hoe dit werk nie. Jy kan nie iets wil gee en dit terugvat nie. Dit is dalk 'n rede hoekom die blommetjie nog redelik mooi is. Ander rede is God werk nog met dit. Dis nog nie klaar nie. So dit is nou maar wat ek wou sê voordat ons begin. En ek gaan sommer begin om te sê ek is jammer as jy voel ek val jou aan. Of as jy voel ek is teen jou of ek gebruik die woord teen jou, maar ek beloof dit is regtig nie my intensie nie. Gaan hom nou weer bære. Okay. Ek weet gewoonlik begin ons met 'n gebed, maar ek dink as ons kan begin. Ek het 'n liedjie wat vir my half en half amper soos 'n tipe van 'n gebed vir ons almal is, wat ek net nou gaan speel. Toe ek besluit om hierdie te doen, toe sê ek vir my boetie en vir Fransja, ons gaan vandag begrafnis hou. En hulle was dadelik van, okay, maar wie gaan dood? En my antwoord vir julle daarop is, ons skuldgevoelens, ons woede, die wraak wat ons in ons harte dra, ons verlede, alles wat sleg is, begrawe ons vandag hier, by Jesus se voete. Okay. So, my sleutelwoorde waarmee ek gaan begin is glo en geloof. Nou dies van julle wat my ken, sal weet dit is op my gewrigte getatoeëer. Glo en geloof is 2 woorde wat ons in ons lewens moet toepas, elke liewe dag. As ek jou vra wat dit beteken, gaan dit heel moontlik nie dieselfde beteken as vir my nie. Dit is 2 woorde wat my al deur 'n baie moeilike tyd gehelp het. Ek het dit selfs op my gewrigte, soos ek julle nou gewys het, getatoeëer en baie mense sal my steenig daarvoor, want jy mag nie 'n tatoe op jou liggaam hê nie. Maar ek vat nie my liggaam saam as ek doodgaan nie. Dis nie op my siel getatoeëer nie. Maar in moeilike tye, wanneer ek vergeet of twyfel en ek na my gewrigte kyk, besef ek God se genade is groter as my probleme. Toe ek hulle gekry het, was ek maar 18 jaar oud. En dinge het nie so goed in ons gesin gegaan nie. Ek het eindeksamen geskryf en my emosies was oral.
Ek het geweier om die situasie waarin ons was te aanvaar. Die idee het by my opgekom om dit te laat doen, omdat die idee het by my opgekom om dit te doen, was so sterk, dit is hoe sterk ek geglo en vertrou het, dat die Here alles vir ons sal regmaak. Ek het eers net een woord laat doen. Ek het believe laat doen. Ek het met alles in my geglo, dinge sal vir die beter begin draai. Toe dit nou uiteindelik beter is, het ek faith laat doen. Maar toe het ek 'n groot fout gemaak. Ek het nie gaan dankie sê nie. En ek het nie verder geglo en vertrou dat dit so sal bly en ons nie weer deur die dinge sal gaan nie. Ek het die Here se goeie werk nie waardeer nie. Dit het ek besef toe ek Vrydag na my gewrigte kyk. En soos ek na dit kyk, besef ek dat genade ons almal nog hier by mekaar hou. Ek besef ook dat ons hoop verloor het en liefde is besig om sy tasse te pak en hy is ook op pad uit. Ons is besig om die pad te verloor. Lukas 1 vers 78 sê vir ons, God is so ongelooflik goed vir ons. Binnekort sal sy genade soos die son oor ons donker wêreld begin skyn. Ons almal is uit genade gered en hy sal ons weer red. En dit is nou, toe ek hierdie idee gekry het om vandag aan te gaan, het hierdie liedjie gespeel en ek het my oë uitgehuil, want toe het ek geweet, ons gaan gered word, ons gaan die deurkom. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. God's grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first
Al my groot man Die liedjie het ek altyd gesien as 'n begrafnisliedjie, maar dit is eintlik glad nie. Ek net hierdie foon ook bære. Ons het hier 'n ding begin. 'n Wonderlike geleentheid waar ons almal saam kan leer oor die woord van God om ons lewens terug na God toe te draai. Op donderdag 19 Maart het ons ons eerste samekoms gehad. En ons het gepraat oor vergifnis. Daar was beloftes gemaak om te vergeet en te vergewe. Nie almal van ons het dit 100% gedoen nie. Daar was selfs gesê as hulle teenoor jou verkeerd was, hoef jy dit nie te doen nie. Maar ek stem nie saam met daai stelling nie. Jy moet dinge gaan regmaak, vergewe en vrede maak met wie ook al. Die verlede is vir altyd uitgewis as jy jou sondes gaan bely. Psalm 103 vers 12. So ver as wat die verste punt van die heelal van mekaar af is, so ver en nog verder vat hy ons van ons sondes en straf af weg. Jy moet jou deel doen om jou plek in die hemel te verseker. Wanneer jy volgens God se woord leef, sal dit met julle goed gaan. As jy probleme het, gee dit vir God. Hy is groter as jou probleme. Wanneer jy dit gegee het, los dit by God. Moet dit nie weer vat nie. Vertrou op hom en glo my dit werk. Ek persoonlik moes leer om dit te doen en die Here het 'n berg uit my pad uitgevat. Ek het selfs die aanval van twyfel ervaar. My gemoed was swaar. Ek was op die punt van opgee. Toe word ek deur die nag wakker gemaak deur 'n stem wat vir my sê, kyk hoe groot het God gegaan om jou te red. Hoe kan jy dink dat hy jou nie hierdeur sal dra nie? Niks is te groot nie. Ek het gedink, ek droom maar net. En nes ek aan die slaap raak, dan word ek weer wakker gemaak en daai woorde kom weer op. Ons het op Woensdag 25 Maart begin verkeerd gaan. Maar ek het gegaan terug op die groepie se boodskappe. En ek het gesien waar ons almal goedjies begin share het oor hoe ons moet leef en wat is verkeerd en al sulke goedjies. Daar was in die begin aan ons gesê, wanneer jou lewe begin verander, sal jou hele vriendekring ook verander. In ons lewens het dit gebeur. Ek kan op my een hand tel wie oorgebly het in my lewe. Ek kan vir almal dit ook vra en party sal sê, ja, ek kan sien wie ek oor het. En ander sal sê, ek het een oor, want ek het sommer self van hulle ontslaag geraak. Maar vir jou wil ek vra, was hulle jou probleem, of was hulle eintlik wie jy nodig gehad het? Die Here werk hulle self uit. Jesaja 51 vers 21 tot 23. Hoor 'n bietjie hier. Julle wat so swaar gekry het, julle loop en styer, maar dit is nie omdat julle dronk is nie. Die Here jou God sal sy volk se lot verander. Hy sê, ek gaan die beker wat jou so laat styer het, by jou wegvat. Jy hoef nie langer die beker van my woede te drink nie. Ek gaan daardie beker gee vir hulle wat julle verdruk het. Hulle sal dit drink en hulle sal dit drink. Hulle het vir julle gesê, gaan lê op die grond, dat ons oor julle kan loop. Jy moes op die grond gaan lê, dat hulle op jou kan trap en boor jou kan loop, asof jy 'n pad is.
Wanneer jy begin besef dat nie almal jou beste belange op die hart dra nie, moet jy weet dat die Here besig is om te werk. Het jy al gewonder hoekom jy net nie van iemand kan hou nie, al probeer jy hoe hard? Wanneer jy die rooi lig sien flikker, moet jy maar versigtig wees vir daardie persoon. Nie almal is opreg nie, en nie almal wat sê dat hulle Christene is regtig kinders van God nie. Nie alle mense is goeie mense nie. Matteus 10 vers 16 tot 21. Moenie dink alles sal altyd net goed gaan nie. Die gevare en probleme is groot en baie. Dit is byna so gevaarlik soos 'n herder wat sy skape deur 'n bos lei waar dit wemel van luiperds en leeu's. Daarom moet julle ingesteldheid reg wees. Julle moet presies weet wat julle wil doen. Probeer ook om mense nie aanstoot te gee of kwaad te maak nie. Julle moet ook weet wat op julle wag. Die mense gaan vir julle baie probleme gee. Net omdat julle aan my kant is, sal hulle julle sommer in die tronk wil gooi. Hulle sal julle op die lelikste moontlike maniere voor almal sleg sê. En dit is nie al nie. Hulle sal julle by die polisie gaan aankla asof julle boewe is. Om 2 redes hoef dit julle nie bang te maak nie. Want wat hierdie mense nie weet nie, is hulle doen julle eintlik 'n guns. Hulle trek al die aandag na julle toe. Almal, selfs mense wat nie eens Jode is nie, sal nuuskierig wees om te hoor wat julle sê. So sal hulle die goeie nuus hoor, of hulle nou wil of nie. As hulle julle voor die hof sleep, hoef julle nie voor prokureurs of advokate bekommerd te wees nie. Julle hoef nie te wonder oor hoe julle gaan verdedig nie. God gaan julle verdedig. Wie weet beter as hy wat om te sê? Wanneer julle beerdis kom om iets te sê, sal die regte woorde wel daar wees. Dit sal nie julle woorde wees nie. Die gees van julle Vader sal self vir julle elke woord gee wat nodig is. Die ergste van alles het ek julle nog nie vertel nie. Dit sal nie vreemde mense wees wat julle ernstige moeilikheid gaan gee nie. Dit sal tot gebeur dat 'n broer teen sy eie broer draai, of 'n pa teen sy kind. Glo dit of nie, sulke mense sal teen hulle eie bloedfamilie draai. Nou hierdie hele stuk gaan baie sien as aanval, en dit is nie. Ek het hierdie koringkorreltjie getrek wanneer donderdag aan, en ek het die hele hoofstuk gaan lees, en dit was so na aan die situasie waarin ons onsself bevind op hierdie stadium, en ek voel dit is God se antwoord aan ons, dat hy al die verkeerde mense in ons lewens gaan die pad wys, hulle gaan verdwyn. Die stukkies wat ek gekry het, baie van hulle se goed het ek party goed uitgelaat, want dit is baie, ek wil amper sê kras, maar dit gaan nie mooi wees om dit hier in te sit nie, want dit is baie ernstig. Hulle praat van dood en al sulke goedjies, wat ek eerder net uitlos, want dit is vir my bietjie moeilik. Maar dit is hoe die Here vir ons werk. Danica, jy wat nog so jonk en op skool is, jy gaan nog moeilike vriende ervaar. Mense wat jou vriende gaan wees en jou in die rug gaan steek. Maar jy hoef nie oor hulle te bekommerd te wees nie, dit beloof ek vandag vir jou. Ek self het moeilike vriende gehad wat my in die rug gesteek het, en hulle is vandag nie meer deel van my lewe nie. Alles wat hulle gesê het gaan met my gebeur, het met hulle gebeur. Dis hoe die Here vir ons werk. Hierdie was nie vir my maklik om te begin vandag nie, want die versies wat ek het, dit wys vir ons alles die rooi tekens wat ons moet raak sien in mense wat vals is. En baie keer is jy blind vir die mense om jou. Jy sien nie raak waarmee hulle besig is nie. So dit is regtig vir my bitter moeilik. Oom Willie sal dalk verstaan. Tannie Martie sal verstaan, julle ken ons situasie op die oomblik.
ek voel baie angstig vir die wat hierdie video gaan kyk, ek is eerlik met julle. Maar soos ek sê, dit is wat die boodskapies wat ek gekry het, ek trek my koringkorreltjies, ek maak nie net oop en gaan soek nie. Mense sal tot kom en vir jou sê dat wat volgens die Bybel reg is of verkeerd is, en wat jy mag of nie mag nie, volgens hoe hulle dit wil hê. Nou gaan ek begin in Matteus 12. So dit is, vir my, hierdie ene is my baie ernstig, dis baie na in die hart. Ons gaan nou lees Matteus 12, 6 tot 7. As julle moet kies tussen gehoorsaamheid aan hom en allerhande godsdienstige wette, kies hom. Maar nou gaan julle hier te kere oor mense wat niks verkeerd doen nie. Alles net omdat julle godsdienstige reëls dien en nie vir God nie. Julle verstaan God nou nog nie, as hy sê, ek soek mense wat regtig vir ander omgee. Daarin stel ek belang, en nie in allerhande godsdienstige gewoontes nie. Nou as jy 'n bietjie verder gaan lees, gaan die fariseërs gaan vir Jesus 'n stryk stel. Hulle gaan vir die mense vertel, maar Jesus is vriende met Satan, en dit is hoe hy die bose geeste uitdryf. En net so word daar vir ons ook strikke gestel elke dag. Maar Jesus het daarom 'n antwoord daarvoor, in Matteus 12 vers 25. Hierdie skynheiliges kon egter niks vir Jesus wegsteek nie. Hy het geweet wat hulle dink, daarom was sy teenargument gereed. 'n Weermag met soldate, wat elke liewe dag onder mekaar beklei, sal nooit 'n oorlog kan wen nie. 'n Gesin waarin elkeen net die heeltyd die ander wil teëgaan, sal uit mekaar spat. Nou hierdie mense, ek het julle nou vertel wat die fariseërs gesê dat Jesus met Satan vriende is, en daarom kan hy die bose geeste uitdryf. Maar net so word leuns versprei van ander, omdat jy vir hulle 'n bedreiging is vir hulle lewens. Sodat mense wat van jou hou nie meer van jou hou nie. Maar God slaap nie, hy sien raak wat hulle doen, en hy sal met hulle werk. Nou, Jesus was vir die fariseërs 'n bedreiging, omdat hulle ook geglo het hulle doen wat God wil hê hulle moet doen. En hulle het hulle reëls gehad waar volgens jy moet lewe. En Jesus het vir hulle gesê, maar hy is die lewe. Jy moet hom volg. As jy gaan lees vers 30, sê duidelik vir ons, nou staan julle voor die keuse. Of julle kom staan aan my kant, of julle gaan staan aan die kant van die vyand. As jy verder gaan lees, vers 33 tot 37, julle weet mos dat sekere bome lekker eetbare vrugte dra, terwyl ander bome se vrugte nutteloos is, omdat dit 'n hopelose boom is. 'n Mens weet of 'n boom goed of sleg is, deur na sy vrugte te kyk. Net so is dit met mense. Moet julle dus nie dom hou nie. Eetbare vrugte kom nie van nuttelose bome af nie. Julle spil valse mense. Julle is vrot van binne, maar nogtans hou julle aan met julle vroom praatjies, maar julle kan nie wegsteek wat binne in julle aangaan nie. Uit wat julle sê, verraai julle julleself. Soos die spreekwoord sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. As jy luister na wat iemand sê, sal jy agterkom of sy gesindheid reg is, en hy van binne skoon is. Juist daarom sê ek vir julle mense wat binne skoon, Juist daarom sê ek vir julle mense wat sommer allerhande lelike dinge van ander sê, sal met die finale oordeel hulle woorde voor God moet gaan verduidelik. Wat jy sê is dus verskriklik belangrik. Immers op die grond van wat jy sê, sal God besluit of jy saak met hom reg is of nie. Ek sê altyd, veral vir Franswa, hou jou kant skoon. As jou dinge reg is, hoef jy nie bekommerd te wees oor jou sake as jy eendag voor God moet staan nie.
Baie mense gee vinnig moed op en skeep hulle geloof af omdat dinge nie gebeur wanneer hulle dit wil hê nie, of hulle soek bewyse dat wonderwerke gebeur. Matteus 12 vers 39. Ai, sê Jesus, mense wat voeling met God verloor en die pad byster geraak het, soek altyd allerhande tekens om hulle te help om by God uit te kom. Ek gaan julle nie in julle kwaad sterk nie. Ek gaan julle nie in julle kwaad sterk en 'n spesiale teken vir julle gee nie. En baie keer verloor ons maar ons geloof, want dinge gebeur nie soos ons dit wil hê nie. Ons soek 'n teken dat God besig is om te werk in ons lewens, maar hy gaan nie altyd vir ons 'n teken gee nie. In my lewe het ek nie spesiale tekens nodig om te weet dat God ons help nie. Wanneer ek twyfel, kyk ek na 'n baie spesiale persoon baie na my hart, my boetie. Hy was baie siek as kind en by die hemelpoorte. En net die feit dat hy hier by ons is vir my genoeg bewyse dat God ons gebede hoor. Al wat ons moet doen is bid en alles vir die Here gee, maar meer belangrik, ons moet dankie sê. Al het ons nog nie gekry waarvoor ons gevra het nie, bedank hom asof jou gebede klaar gehoor is. Woensdag 1 April is hierdie plek waar ons sit uitgemerk, om die kruis op te sit, die begin van groot dinge. En dit is vir my hartseer dat ons vergeet het waarom dit gedoen is. Party het baie ver van die pad af gedwaal, ander wou alles oorneem. En die hartseerste is dat die woord as wapens gebruik is en geen boodskap was oorgedra nie. Dit is vandag op 'n einde en ons is van nou af hier vir die regte redes. Ons is hier omdat ons skoon gewas is, omdat Jesus duur betaal het en elkeen van ons vergewe het, selfs sy vyande. Ons moet ophou bekommerd wees oor wat ander doen en begin kyk na hoe ons self leef. Is dit hoe God vir ons beplan het, of leef ons net reg wanneer dit ons pas? Niemand van ons is perfek nie. Ons almal maak foute. Ons almal doen verkeerd aan mekaar, of ons dit nou weet of nie. Ons moet leer om ook te luister na mekaar, sonder om net te wil antwoord, en sonder om dadelik kwaad te word. Woorde wat uit woede gesê word, sny diep. En jy kan dit nie terugvat nie. Daarom moet ons begin om aan ander te dink, en nie net aan jouself nie. Begin omgee vir ander, en jy sal God se vrede begin ervaar. Maak jou dinge vandag reg met iemand as jy kwaad gevoelens dra. Ek wil vandag vir jou sê, as daar iets is wat ek gedoen het, wat jou kwaad of ongelukkig gemaak het, is ek jammer. Ek vra om verskoning vir my dade. Daar is selfs baie seer wat ek vandag saam my dra, en daarom vergewe ek elke persoon wat verkeerd was teenoor my, en sit dit agter my. Ek hoop dat julle dit ook kan doen. Met die stap vanoggend het ek gedink aan toe julle die kruis opgesit het. Hoe baie julle gesukkel het en hoe warm dit was en hoe swaar julle gekry het om dit net hier op te sit. En dit is waar dat ons vergeet hoe swaar Jesus gekry het terwyl hy op die kruis vir ons gesterf het. Hy moes sy kruis self dra. Hy moes hang in die son. Hy het pyn gehad. Maar hy het almal wat veroorsaak het dat hy daar hang, het hy vergewe. Selfs ons wat in hom geglo het, het hy vergewe. En om te vergewe 7x70 beteken nie, dit is so baie, jy moet vergewe nie, jy moet oor en oor vergewe, maak nie saak hoe moeilik dit is, en hoe kwaad of hoe seer gemaak jy voel nie. Want as hy ons kon vergewe, en sy vyande wat hom daar gesit het kan vergewe, wie is ons om nie te kan vergewe nie? Wie is ons om te sê, ek gaan jou afskryf, ek wil jou nooit weer in my lewe sien nie. Dit gaan nie ons plek in die hemel verseker nie. Dit gaan vir ons daai deur toemaak. Hierdie
was regtig vir my moeilik. En ek het gisteraan tot laat toe, ek kon ook nie regtig dink aan 'n spesifieke gebed nie. Maar ek het neergeskryf wat ek gevoel het. Ek het nie nog versies nie, as daar nog iemand is wat iets graag wil bylas of byvoeg. Al wat ek kan byvoeg is selfondersoek. Elkeen van ons wat hier sit vanmôre, skuld dit ons aan ons eie liggaam, ons skuld aan ons eie siel, selfondersoek. Ons is vervuldig van onsself. En alle eer aan die Here. Dit is wat vandag hier gebeur. Dit is waar. Baie keer dink ek is ons kwaad vir die hele wêreld en ons weet nie regtig hoekom nie. En dan is ons vinnig om iemand anders te blameer. Maar ek dink as jy dieper gaan kyk, dan is dit soos wat oom sê, jy moet selfondersoek gaan instel. En dan moontlik sal jy agter die kap van die byl kom. Maar dit is belangrik, jy moet jouself ook kan vergewe vir alles wat jy in jou lewe al aangevang het, dit wat jy gedoen het. Dit wat jy gesê het. Ons het almal een of ander iets wat ons terughou. En daarom wil ek vandag hê ons moet dit alles begrawe. Want die oomblik wat jy vergewe en jou sondes bely by God, bestaan dit nie meer vir hom nie. Die oomblik wat dit gedoen is, bestaan dit nie meer nie. Ons is reeds daarvoor vergewe. Die res hang van ons af. Okay, dan gaan ek maar vir ons, ek het nie 'n baie lang gebed nie. Liewe Heer, dankie dat U ons tot hier gebring het, sonder enige siekte, sonder enige kwaad gevoelens, sonder enige sonde. Liewe Heer, U weet wat elkeen van ons se behoefte is. U weet wat elkeen van ons nodig het, waarmee ons struikel. Help ons vandag om ons oë oop te maak en te sien wat om ons aangaan. Help ons sien wie ons kan vertrou en wie net daar is omdat hulle iets uit ons kan kry. Liewe Heer, stuur asseblief vir ons mense op ons pad, wat saam met U 'n pad stap. Mense wat ons kan help groei. Help ons om mekaar lief te hê, soos U ons lief het. Help ons om na mekaar te luister, en nie net te wil antwoord en te beklei nie. Vat vandag alles negatief en lelik wat ons net wil kwaad aandoen, weg. Liewe Heer, plaas 'n wag by ons huise, by die hek van die grond, om lelike dinge en mense uit te hou. Geen negatiewe mense, woorde of dade sal hier toegelaat word nie. Hier sal ons in liefde en vrede saam met mekaar leef. Leer ons om te leef soos U dit van ons verwag. Beskerm ons teen alles wat ons kan seermaak. Wys ons die gevaartekens. Gaan vandag saam met elkeen, want ons het U so nodig. Maak dit wat stikkend is weer heel. Help ons om vrede te vind, om vergifnis te vra waar nodig en te vergewe waar verkeerd gedoen is. U weet wat elkeen nodig het en net U kan ons uit slegte situasies red. Alles is vir ons moontlik omdat U leef. As dit U wil is, bring ons weer almal volgende week bymekaar om U woord te leer. Ons bid dit alles in U groot en heilige naam. Amen.